Good morning. We are here at the Friesian Christmas Festival. At 7:30, 8 o'clock, the first class will begin. So the guys getting ready. And hulle is ook like my gereed. Solid as a rock. En hier lyk dit. Ene bedrywigheid. En hulle het sommer goed gedoen as mense daar in die agtergrond kyk, kyk daai klomp rosette. Le Fleur, kyk hoe goed doen hulle so ver. Haar sy, en daar is die Le Fleur crowd. En dan natuurlijk, hier is hulle grooms. Wat sal wel die perre netjes lyk, ne? Ons gaan gauw hier by Pellagrassa kyk. Pellagrassa, lyk my hulle neem hier die hele skou oor. Baie mooi julle. Dit lyk goed. Dit lyk sommer prachtig en mooi. Goeiemôre Parys. Daar is hy hier, hier. Gaan judges. Ok, kom, stel jouself gauw voor vir ons asseblief. Arieta van Rooie. Right. Molly Buys. Enjoy. Watch your back. En ons is nou by Pellagrassa vir middagete. My main sponsor of the show. Championship time. Ek sit ons, lyk soos Ellis Park, ek en hy saam. So vol is. Wil ons van die geleentheid gebruik maak om vir ons beoordelaars en beamptes 'n besondere woord van dank te sê. Baie, baie dankie vir julle moeite. Die werk wat julle hierso insit, dis nie maklik nie. To my judges and my stewards, thank you so, so, so much. Can we please give them the biggest round of applause? Baie, baie dankie. Het julle hierdie skou geniet? Thank you.